Ons het gesien toe ons na die skedule kyk, dat dit wel aan die wet van aanbod voldoen. Toename in prys word geassosieer met 'n hoër hoeveelheid aangebied. Laar prys, laar hoeveelheid aangebied. Vraag is nou, voldoen hierdie kromme aan die wet van aanbod? Ons kyk, ons neem 'n prys van, sê maar, 2 en hoeveelheid aangebied, dan 4, hierdie punt. Ons aanvaar die prys styg van 2 na 4 toe. Wat gebeur met hoeveelheid aangebied? Ja, hoeveelheid aangebied styg van 4 na 8. So 'n stygings in prys lei tot 'n toename in hoeveelheid aangebied. Ons beweeg van hierdie punt tot by hierdie punt op die aanbodkrom. So die stygings in prys styg nou veel het aangebied en 'n beweging op die kromme. Amper daar. Ons neem 'n afname in prys, begin by 'n prys van 7 en hoeveel het aangebied is 14. Ons begin by hierdie punt en ons neem aan die prys daal sê na 5. Daling in prys, wat gebeur met hoeveel het aangebied? Ja, hoeveel het aangebied daal van 14 na 10 toe. So die daling in prys sien ons lei tot 'n daling in hoeveelheid aangebied. En ons beweeg van hierdie punt tot by hierdie punt op die aanbodkromme. So daling in prys, 'n afwaartse beweging op die aanbodkromme en ons sien 'n stygings in prys tot 'n toename of 'n beweging op opwaartse beweging op die aanbodkromme. Om saam te vat, hierdie kromme voldoen wel aan die wet van aanbod. Stygings in prys lei tot 'n stygings in hoeveelheid aangebied en 'n daling in prys word voorgestel tot 'n daling in hoeveelheid aangebied.